Môre, môre. Hoop dit gaan goed. Vanoggend kyk ek myself in die spieël en besef ek sal moet skeer weer. En ek kyk vir myself in die spieël. En wat sien ek toe? Wel, in my geval sien ek toe iemand wat afgelope tyd bietjie ingeperk gevoel het, bietjie ingehok gevoel het, bietjie gestroop gevoel het van my identiteit. Goedjies wat my definieer. En dit was nogal taf geweest om geconfronteerd te worden daarmee. En myself bietjie in te loer en te sien, daar is nog werk. Daar is werk. Klink soos 'n skoollese. Daar is werk. En ek wil vir jou vra vanoggend, wat is dit wat jy sien in die spieël? Wat het jy gesien vanoggend? Het jy iemand gesien wat bang en angstig en alleen voel, wat stikkend voel, seer voel, dalk soos 'n mislukking voel vandag? Miskien het jy niks van dit gesien nie. Maar ek wil vir jou een ding sê, wat God gesien het vanoggend, is sy geliefde kind. Die een vir wie hy sy lewe gee. Die een vir wie hy sy lewe neergelê het. Die een vir wie hy die dood uit opgestaan het. Dis wie hy sien. Hy sien 'n spesiale kind. En hy is baie lief vir jou. En hierdie naweek wat voorlê, word ons herinner aan sy liefde vir ons. En dis 'n universele liefde vir almal, maar is ook 'n persoonlike liefde vir jou. So, gaan kyk vir jouself in die spieël en sê vir jouself: "Hallo geliefde van die Here." Bless you.